Southbroom is 'n vakansiedorpie geleë aan die kus van KwaZulu-Natal, sowat 120 km suid van Durban. Die juweel van die streek bied 'n skatkis vol aktiwiteite. Minki begin haar kuier op die suidelike Umkobi-strand. Kyk, hierdie is nou my idee van vakansie hou. Met die warmte van die son op my lyf en die gesuis van die see in my ore. Maar ons almal weet dat om op die strand te lê altyd 'n opsie is. So vandag gaan ek my lyf aktief toerus hou en 'n bietjie uitvind wat daar nog is om te doen hier en in die omgewing. Maar nie voordat ek 'n eiltjie geknip het nie. Een van die dinge te doen is om die 4 km vanaf Umkobi te stap na die noordelike Southbroom strand. Umkobi strand se lagoon bied heerlike voelkykmoontlikhede. En as jy lus het vir snorkel, wag daar skole tropiese visse. Die area is nog redelik ongered, omdat hier streng omgewingsregulasies toegepas word. Hierdie is die Frederika Natuurreservaat. Dit het in 1977 tot stand gekom, toe natuurliefhebber Leo Driesen 30 erwe langs die kus gekoop het. En hy het dit toe na sy vrou vernoem. Oulik, nê? Die reservaat bestaan uit 8 hektaar gevestigde duinewoud met 'n inheemse bos wat as baie sensitief beskryf word as gevolg van die komplekse ekosisteem hier. Hierdie is Granny's getuifel. Dit is so geposisioneer dat hoëgety dit skoonhou, maar dit steeds veilig bly. Net om dinge in perspektief te stel, die water op die oomblik in Kamsbaai is tussen 16 en 18 grade en hierdie water tussen 21 en 23 grade. Dis mos hoe seewater moet voel. Sal ek 'n swempie vat? Kan julle nie so bederf nie. Voor julle skrik, Minki maak net 'n ou grapie met die manne. 'n Entjie na die poel kry jy 'n kort hooggeleë wandelpaadjie, bekend as die Dassie-roete. Dit eindig by the Outlook waar jy wyd oor die see kan uitkyk. Southbroom het eers Outlook geheet vanweë sy ligging, maar dit is in 1883 verander na 'n plaas wat Southbroom Hall geheet het. Hier is Minki nou by Noordstrand. So ver kan ek 'n stappie langs die kus hoog aanbeveel, maar kom ons gaan kyk wat 'n entjie binnelandse kant toe te sien is. Nog een van Southbroom se aantrekkingskragte is 'n 18 puitjie golfbaan wat as een van die beste in Suid-Afrika beskou word. Maar nee, Minki gaan nie nou balle slaan nie. Net 'n entjie hier vandaan is die Riverbend krokodilplaas wat elke dag oop is en besoekers kan selfs op Sondae sien hoe die oerdiere gevoer word. Kan jy glo ek is 5 meter van 'n regte, egte, lewendige krokodil. En is veilig om te sê, ek is net bietjie senuweeagtig. Nee, Minki, jy moet maar rustig wees. Hulle is nou besig om te eet. Jy is nie in gevaar hier son nie. Die krokodil het nou net kos gekry, so alles is heeltemal reg. En ek het ook gesien, jy dra nie baie gewig nie, so hulle sal seker nie belangstel. Jy moet kom saam met ons hier so bly, dan gaan ons jou mooi vet maak. Dan word 'n krokodil kos. Maar ek het 'n bietjie gaan navorsing doen oor die krokodil. Is dit so? Die eerste ding is, 'n krokodil sweet deur sy mond. Ja, dit is eintlik nie sweet nie, maar hulle gaan hulle liggaamstemperatuur reguleer. So hulle kan nie 'n baadjie opsit nie of in die swembad duik nie en nie soos jy nie. Jy's warmbloedig. En krokodille kan tot en met 40 km per uur onder die water swem. Seker vinniger as Chad Leclou. Ja, baie vinnig aan die water, nie so vinnig op die land nie, want hulle is nogal stewig, hulle is bietjie swaar. En wat my ook baie interessant was, is dat krokodille maak hulle neusgate toe onder die water. Nie eintlik hulle neusgate, Minki, maar hulle ore kan hulle toemaak en ek weet daar's baie mansmens wat ons wens ons kan dit doen, maar krokodil kan sy ore toemaak. Nog iets interessant is dat krokodille kan nie oorleef in 'n temperatuur van minder as 6 grade Celsius nie. Enige plek waar jy ryp kry, gaan jy nooit krokodille kry nie, want as hulle liggaamstemperatuur daal, en dan het hulle 'n groot probleem, want hulle hart klop slegs 2 keer elke minuut. En as hulle nou koud kry, dan gaan hulle nie genoeg suurstof in die brein kry nie en hulle gaan doodgaan. Mietjie, jy het gehoor, jy's baie braaf, so ek wil 'n paar van hierdie mooi wyfies vir julle voorstel. Goed, ons gaan nog nader. Hier is sowat 200 volwasse nylkrokodille. Wyfies weeg tot 500 en mannetjies tot 750 kg. En hulle word tussen 70 en 100 jaar oud. Zolani, hoe ken jy hierdie krokodille van mekaar af? Want hulle lyk vir my almal dieselfde. Party is net maar en ander is vet. Ja, ek ken die krokodille. Dis
crocodile in front of me here is the oldest crocodile in the farm. Her name is Phyllis and she's 68 years old. All these crocodiles that you see are her babies. That one over there is James Bond and he came from St. Lucia. A lady one morning she saw the crocodile in the swimming pool and then the park spot came and removed the crocodile. And then 6 weeks later and the crocodile was back in her swimming pool and then we brought him here. A year later we gave him a name of James Bond. Frau Fuzulani, who come say name James Bond? Because he's a ladies' man, so we have to name him James Bond. 'n Groot gedeelte van Southbroom maak deel uit van 'n dorpsbewaria wat ten doel het om die natuurlike rivier- en kuswoude, kusbosse en grasveld te bewaar. Die Frederika Reservaat waarvan ons vroeër gepraat het, val ook hier binne. Minki gaan die bushpak staproete, een van twee, hier aanpak. Dis gewoonlik of daar was 'n varswaterkrappie nie daar in die water, sien jy? Hy is so goed gekamoufleer, ek sou hom nooit raak gesien het nie. Ja man, ek is so bly dat ons Crab Creek na sy naam opleef. Maar jy weet die varswaterkrappe, daar is omtrent 1300 species deur die wêreld, dan word in 8 families verdeel. En hulle versorg hulle kindertjies baie goed. Hulle soos sulke varswaterstrimpies wat onbesoedeld is. En hulle bring die kinders tot grootte, terwyl die seewaterkrappe, hulle versprei net sommer hulle larwe dwars deur die see en vergeet daarna daarvan. Maar juist daai goeie ouerskap is iets wat vir die krappies van nadeel is vir die varswaterkrappe. Want hulle moet dan nou nie, kan nie soveel versprei nie, soos endemies in sekere area. En hulle word nogal daarom as beskermd beskou. So is baie spesiaal dat ons een gesien het. Absoluut. Vaat is ook die tuiste van die formidabele kroonarend. Hul stapelvoedsel is ape en ander mediumgrote soogdiere, soos dassies en bokkies. Maar wanneer dit nodig is, eet hulle ook voëls en akkedisse. Ja, as ek die nes so kyk, kan ek nie dink hoe groot die arend is. Dis een van die grootste arende in Afrika, met 'n vlerkspan van so 80 tot 90 cm. So dis eislik groot. Daar kom sit hy nou net. Oh, jo! Is dit nie 'n pragtige gevoel nie? Nou weet jy, hulle is 'n paar, dis nou net die een wat ons sien, maar die paar bou, daai nes is 3 jaar oud en al tot 5 maande gebou aan daai nes. En ons vermoed dat hulle op die oomblik miskien 'n eiertjie daaraan het, want hulle is altyd baie doenig daar. Hulle lê gewoonlik 1 tot 2 eiers, maar net die sterkste een van die twee voeltjies oorleef en hulle ouers is wonderlike ouers. En weet jy, wanneer daai voeltjie die nes verlaat, weeg hy eintlik meer as sy ouers, want hulle voed hom so goed, so dat wanneer hy nou vir homself moet begin sorg, hy sal kan oorleef. So hulle is uitstekende ouers. Nes my ouers. hier kom 'n ding. Niemand van julle sal kan raai waar ek nou op pad is nie, maar ek het vir julle 'n wenk. Your money or your life. Pew. Yep. Ek gaan 'n draai maak in die Wilde Weste. Op pad vanaf Southbroom na Ramsgate is 'n Wilde Weste museum en die Pistol Saloon eet en drink plek. Die Wilde Weste verwys na die tweede helfte van die 19de eeu in Wes-Amerika. Die rolprent genre is in 1903 met die 12 minute fliek The Great Train Robbery begin. Hallo, welkom. Hi, baie dankie. 'n Wilde Weste museum in KwaZulu-Natal. Hoekom? My man is gaande oor die geskiedenis van die Wilde Weste, so hy het omtrent elke movie gekyk wat daar is. So ek het toe begin geleidelik saam met hom die passie ontwikkel. En as jy weet waarvoor om te soek, is dit ongelooflik hoeveel goed jy kan versamel in 15 jaar. Dit was 'n baie fascinerende tydperk in die geskiedenis van Amerika en dit het sy klimaks bereik tussen die jare 1860 tot 1890. Dit is die tydperk waarop al die flieks gebaseer is. Dit was 'n pioniersarea, was 'n wille area, die mense basies gedoen wat hulle wil. Die streng regulasies en wette het nie noodwendig in daardie area gegeld nie. Ja, regtig fascinerend. Absoluut. Hier in die museum het ons twee voorbeelde van die tipiese gewere wat hulle gebruik het in daai tyd. So het ons die 1861 Army Colt. Meeste cowboys sou dit nie kon bekostig nie, want dit is $12 en hulle het omtrent net $25 'n maand verdien. En daar het ons die 44 caliber Winchester geweer wat die mees algemeenste gebruik was. Die ding waar ons op die trotste is hierdie oorspronklike Jesse James wanted poster.
Hy is bietjie verdof, wat verstaanbaar is, want hy dateer uit die jaar 1876. En hierdie is 'n oorspronklike bordeel-inspekteerwapen. Bordeel-inspekteer het gegaan om seker te maak die prostituie vra die mans nie te veel nie. Ek is seker die mans het vuis geslaan oor daai werk. Ek is seker ja, want ek seker hy het iets gekry daar uit. Dankie baie. Jy kyk, nou al hierdie gesels van die Wilde Weste, is ek omtrent nou lus in my lyf cowboy te hou, maar seker cowgirl. Daai lang gesig. Dubbel van jou sterkste asseblief en een van my vriend. I've got your double of the strongest and then I've got a carrot on the rocks for huckleberry. Wat is sy story? He is 18 years old. He's coming inside to see the customers. Fashion made Pretoria 1999. His name is coming from huckleberry the Finn and the Tom Sawyer. He is a very friendly, he likes the kids and he likes to hanging at the bar all the time. He's a very good dog. And he takes home all the ladies. Kyk, Huckleberry is nou nie 'n donkie van baie woorde nie. En as ek dink aan my kuier hier op Southbroom, het ek begin met 'n heerlike sonbaai sessie en afgesluit met 'n drankie saam met 'n donkie in 'n Wilde Weste bar. Ek is ook redelik stom geslaan vir woorde. Cheers, Huckleberry. As jy nog nooit op ons KwaZulu-Natal suidkus was nie, is dit tyd om 'n vakansie te beplan om die natuur skoon en wonderlike mense van die streek te geniet. En natuurlik 'n paar spore op Southbroom se mooi strande te laat.